Liewe vriende, ons groet mekaar dan ook op hierdie 1 Mei vakansiedag. Ag, en wanneer ons mekaar vanoggend groet, is dit in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Ons is besig met die diep behoefte wat ons met mekaar ooreengekom het rondom veiligheid en die behoefte om veilig te voel. Nou ja, vanoggend uit die pen en uit die mond van die profeet Micha, hoofstuk 5. Daar staan in hoofstuk 5 van Micha dat daar 'n groot leier gebore sal word uit Bethlehem. En in Matteus 2 vers 6 word hierdie leier, hierdie groot leier aangewys. Jesus natuurlik. En van hom sê Micha dat hy ons leier is, dat hy baie sterk is en dat hy vir ons vrede bring. Ons krag setel in ons Here Jesus Christus. Al woon ons ook in die verskillende verste uithoeke van die aarde. Ons leier is sterk genoeg om ons ook daar te beskerm, te bewaar. Ons krag en ons veiligheid, ons vrede en ons onsekerhede setel in ons verbondenheid met hom. Hy beloof egter nie dat ons nie in gevaar sal beland nie, of selfs beserings sal optel word nie, of selfs sal sterf in geweld nie. Nee, dis nie waaroor veiligheid gaan nie. Hy beloof dat ons in hom die krag sal vind om al hierdie dinge te hanteer en oorwinnend daaroor te heers en te lewe. Hierdie Jesus is sterk. Hy is altyd daar vir ons om te kom vertroos, te versterk, te dra en lief te hê. En hy het ons lief en dis waar ons veiligheid in lê, in sy liefde. Hy het ons lief in lewe en in dood, in droogte en in vloede, in armoede, ja, en in tye van rykdom, in tye van oorlog en tye van vrede, in tye van siekte en tye van gesondheid, het die Here Jesus jou lief en los hy jou nooit deur sy gees nie. En of jy nou werkloos is, radeloos is, ons krag is gesetel in ons leier, soos Micha dit stel. Hy maak vir ons die dood, die deurgang tot nuwe lewe. Hy maak vir ons die lewe voorspel tot die paradys. Geliefdes, mag jy 'n liefde vir die Here ontwikkel soos hy 'n liefde vir jou het. En daarin lê veiligheid. Daarin lê rus. Daarin lê vrede. Mag hierdie liefde jou oorrompel deur die werking van die Heilige Gees. Ons bid dit op hierdie 1 Mei en mag dit vir jou 'n realiteit wees. Jesus die Christus, die groot leier wat kan vrede bring vir jou en vir my. Amen.